Slim mense, die Vrystaaters. Bamboesbos is die naam van die tweede album van die Musiek van de Kaap erfenisprojek op die Wynlandgoed Solms Delta. Die mense se musiek is uitsonderlik en Adriaan Brandt en Sanna Malgas kuier vanaand hier by my om ons meer daarvan te vertel. Sanna en Adriaan, baie welkom op die Groen Bank. Adriaan, ek gaan by jou begin want sy het baie spesiale goed wat ek haar wil vra. Die hele Bamboesbos projek, dis die tweede album wat julle uitbrei. Ja. As jy nou vreemdelinge ontmoet en hulle sê, meneer Brandt, wat maak julle nou eintlik daar op Solms Delta? Hoe sal jy die projek kortliks omskryf? Wel, ek dink 'n goeie plek om te begin is, soos professor Mark Solms gesê het, kyk, as jy musiek saam maak, is dit baie moeilik om vir mekaar kwaad te bly. So ons dans saam, ons sing saam, ons huil en lag saam, en ons nooi almal om dit met ons te kom deel. En ons waardeer die musiek, die tradisionele musiek wat ons soek en waar ons dit gaan uitkrap in die navorsingsdeel van die projek. En dan ontwikkel ons ook liedjies. Ons help mense om hulle eie materiaal in liedjies te omskep. Daar's eintlik 'n hele klomp programme wat julle doen, maar Sanna, wat ek jou wil vra, die wonderlike ding vir my is dat julle gaan regtig terug na die ou wortels toe waar mense vandaan kom. En as die waarheid ongemaklik is, dan sing en skryf julle dit, en as die waarheid goed is, dan sing en skryf julle dit ook. Wat is jou geskiedenis? Hoe het jy by die Delta Soetstemme betrokke geraak? Want dit was oorspronklik die dameskoor, as ek dit nie mis het. Ja, nee, ek het altyd, toe Alex van Heerden daar aankom, het hy 'n band gestig op die plaas. En hy het altyd vir my gesê, Sanna, hoekom speel jy nie in die band nie? Toe sê ek vir hom, weet jy Alex, my sterkpunt wat ek het, is sing. En dan het ek so in die kombuis, het ek altyd gesing. En dan het Mark vir my gevra, maar Sanna, hoekom stig jy dan nie 'n korie? Want terwyl dat jy nie wil instrumente bespeel nie, dan kan jy maar sing. En toe het ons vir Les Javan genader en toe het hy vir ons 'n jazz sangeres gebring, Lynette Reed. En so het ek betrokke geraak by die koor. Dis wonderlik en dit was maar die beginjare. Ons het so 'n klein brokkie van die eerste kultuurprojekte op Solms Delta wat ons nou gaan kyk en daarna praat ons oor al die nuwe wonderlike dinge wat julle mense doen. Kom ons kyk. Sunday boterham, Sunday boterham, Sunday boterham, Sunday boterham. Die hare roos, 'n roos vir haar. O, dis lekker. Ons het so ruk terug met Les Jovan juis gesels en hier aangeraak. Die tweede album, Adriaan se naam is Bamboesbos. Vertel vir ons, hoe verskil dit van die eerste album en wat kan mense verwag wat hierna luister? Hier is hy. Dit net gou kan kontekstualiseer in terme van wat ons nou gesien het. Daai was die papierfamilie. Hulle is ons musikale familie, deel van die Vastrap Genootskap. En die Bamboesbos album is meer 'n Musiek van de Kaap album, waar ons die Delta Langbroek Band, hulle is nou die, kom ons sê die 25ste tegnies sterkste brass en percussion players, wat ons in 'n tipe van 'n verhoogorkes saamtrek, saam met die soetstemme, wat ook nou al, hoeveel stemme? 32 stemme. Ja, jy het klein begin, maar jy is nou 32. Ja, so, jy kan imagine nou soos 'n vastrap oratorio waar jy dans op 'n koor en 'n orkes met 'n backing band en die gras bewe. Verstaan jy? So dit is Bamboesbos, die album. Die klank is groot en hy's lekker en hy Dis gaan jou aan die baie dans spesiaal bring. en ek dink dit vul 'n baie, baie noodsaaklike gaping in die musiekmark. Voor ek weer met jou praat, Sanna, ons moet daarom net eers vir die kykers by die huis sê wat dink, maar ek ken vir hierdie Adriaan Brandt van erns af. Springbok Nude Girls, trompetspeler, openingskunstenaars vir U2 in Bono en nou op Solms Delta. Ja, ek kruip eintlik weg deesdae. Ek weet nie. Nee. So rock and roll deesdae by Maakie. Sanna, julle het baie verskillende projekte. Dis die Langbroek Band, dis die liedjieskryfwerkswinkels wat julle doen en projekte wat julle doen. Wat is vir jou die lekkerste, want jy het eintlik nou 'n werklike gemeenskapsleier geword daar op die plaas? Vir my is die lekkerste is, ek sal die koor lê naaste aan my hart. Regtig, ek, soos die vocal training, ons begin nou drama te doen en dan dans ek vir real dans vir die ATKV. Maar die koor is maar nog altyd, vir my is om Om uit te gaan, ander mense te ontmoet en om saam met bekende sangers op te tree soos Connie de Villiers, O ja, Chris Chameleon. Chris Chameleon. Heuwels fantasties. Heuwels fantasties, dis wonderlik. Want as ek meen as ek in die koor gewees het, sou ek nie die buitewêreld kan verken het. Ek kan jou wel sê, dis vir ander musikante groot voorreg om saam met julle te werk. Ja. San en Adriaan, julle doen wonderlike werk. Dankie vir die kuier. Net een nota, Ja. hierdie Vrydag aand by Oude Libertas Theater het ons ons Affieplaas CD release. Kom kyk, die koor is daarso, die Langbroek Band is daarso, kom dans saam met ons. Fantasties. In die album kan 'n mens kry Solms Delta, Google hom op die webwerf. Ja, daar is hy beskikbaar. By die museum. Okay. Fantasties. Baie dankie. Nou ja, ons kan 5 van hierdie Bamboesbos albums weggee. SMS die woord bamboes na 33156 om vir die trekking in aanmerking te kom. Ons is nou terug.